In vandag se gemoderniseerde lewe het ouers nie altyd die tyd om hulle kinders in die dag op te voed en te voed vir die lewe daar buite nie. Dit is belangrik dat 'n kleuter van kleins af al op 'n tegnologiese vlak ook opgelei word. Hier by Jap Snoet Kleuterskool, geleë in die Randburg omgewing aan die Wesrand, is dit natuurlik 'n roetine waar die kleuters elke dag of in die week op 'n tegnologiese fase ook hulle kennis uitbrei. Hulle het ook iPads waarop hulle oefen. Kan jy glo, Suid-Afrika is die eerste en enigste kleuterskool, dink ek, in hierdie wêreld wat dit al bied vir die kleuters. Jy kyk na Kleutersone, die program wat vir ouers in hulle omgewing die kans gee om 'n ingeligte besluit te neem wanneer dit kom by 'n kleuterskool kies en identifiseer in hulle omgewing. Ek is Antonie Bougas en welkom by Ek sit hier op die rooi mat. Ek hou van my maatjies. Ons is 'n tweeling. Ek is op skool. Ek hou van diere. Ek hou baie goed skool. Ek is skool. Hallo, Afrika. I never got to go. Ek is tweeling. Goeienaand, kykers, en baie welkom. Dit is vir ons so groot voorreg by Jap Snoet om vir Kruiskyk ook hier by ons te hê. En wat 'n voorreg om met Liewe Ietsie se kosbaarste besittings te werk. Nou ja, waar Jap Snoet begin het, is absoluut met 'n gebedsaak. Ek wou nog altyd graag my eie kleuterskool gehad het en op 'n dag toe gee die Here vir my Jeremia 29 vers 11, wat dan ook vandag nog steeds uitstaan as Jap Snoet se versie, waar die Here sê: "Ek weet wat ek vir jou beplan, voorspoed en nie teëspoed nie." En in 2005 het ons toe begin met agt kleintjies. En my man Daan se motto is nog altyd dat die ouers, as hulle gelukkig is en die kleintjies is gelukkig, hulle jou beste advertensie gaan wees. En dis het ons nog nooit nodig gehad om enige advertensie te doen nie. En vandag het ons 'n skool met 190 klein goed. Jap Snoet se personeel is almal gekwalifiseerde personeel wat regtig 'n pluspunt is vir elke ouer wat sy klein ding hier by ons inskryf. In 2011 het die aanvraag so groot geword dat ons waglyste gehad het en weer eens het die Here op die regte tyd vir ons die eiendom langsaan beskikbaar gestel en het ons dit gekoop en dit omskep in 'n baba skool. So vandag kan ons met trots sê dat Jap Snoet nou ook 'n ou baba skooltjie het wat vir ons baie spesiaal is. Die veiligheid van ons skool is vir ons 'n groot prioriteit en daarom het die ouers elkeen hulle eie persoonlike vingerafdruk by ons biometriese stelsel by die hek. Ons het kamerasisteme in ons hele skool, asook op ons parkeerareas. En dan, ek dink die belangrikste van alles, elke juffrou het 'n paniekknoppie om haar nek. So ons het 'n karwag buite, so ek dink regtig die ouers kan met veiligheid hulle kleingoed hier aflaai. Elaine, wat van Sleek Interior is, is 'n goeie vriendin van my en sy het al ons interieur en ons dekor gedoen by die skool en daarvoor wil ek ook maar net vir haar baie baie dankie sê. Ons skool is pragtig, Elaine, knap gedaan. Ons is tans 40 personeellede en 190 kleingoed, soos ek vroeër gesê het. Fantastiese ouers. Elkeen sorgvuldig uitgesoek om by Jap Snoet te wees, net soos hulle kleingoed. Hulle ondersteuning is van kardinale belang om van hierdie skool so 'n groot sukses te maak. Die kleingoed klim so diep in 'n mens se hart. En dit is so lekker as hulle daai ou drukkies so sorgvuldig uitdeel en sommer so met oorgawe daai arms om jou nek slaan. Ek dink dit maak kleuterskool hou en kleuterskool hê elke dag die moeite werd. Ons het monkey gymnastics, ballet, rugby, musiek, rekenaars, bouaard, eksperimaatjies en Catrobat Kids. Dit vind in buitespeltyd plaas sodat die maatjies wat dan nie deelneem aan hierdie buitemuurse aktiwiteite, dat hulle nie uitgesluit voel nie. Ons dagprogram begin elke dag met ontbyt en ek dink 'n baie hartlike verwelkoming deur die juffrouens. Dan ons sorg ook dat elke ou klein ding sorgvuldig sit om 'n tafel, dat daar 'n tafelgebed gedoen word en dan begin ons nou heerlik eet aan Paulina se kos. Die ouens wat nou deel is van Jap Snoet, weet dat Paulina 'n belangrike skakel is in ons skool, aangesien sy elke dag hierdie kos vars voorberei vir al 190 maatjies. Ons doen dan Bybelstorie, temabespreking, perseptuele werk, kunsaktiwiteite, musiek en beweging, Heerlike buitespel wat vir my belangrik is dat dit 'n verlenging is van ons klasaktiwiteite. Ag, verf is mos altyd lekker en dis vir hulle so lekker om te mors en ons gee nie om vervuil word nie, want ons kan altyd dit weer skoonmaak. Maar dis die memories wat ons bou wat belangrik is. Ons dag word afgesluit met 'n heerlike storie waar ons maatjies bietjie kan afskakel en dan word middagete verslind na so 'n besige dag. Ons personeel. Wat kan ek sê van so 'n briljante span? Regtig, 'n kleuterskool is so goed soos sy personeel. Elke juffrou, elke assistent, julle is tops. Soos ek altyd sê, die beste in die weste. Die kleintjies sê sommer vir hulle mamma. Ag, en hulle is bereid om die ekstra myl te loop vir die mammas, vir die pappas, die oupas en die oumas en dan natuurlik vir die klein goed wat hulle so voorlief is. Alles wat hulle doen is met je ne sais quoi, soos Paula sal sê. Ag, hulle help met toesig die assistente, hulle help met groepwerk, met die skoonmaak, met die neuse afvee. Alles wat vir my belangrik is, word deur die juffrouens en die assistente met baie sorg gedoen en uitgevoer. Ons almal by Jaap Snoet se bloed is natuurlik pers, aanggesien pers ook vir ons Christus simboliseer. Laastens wil ek vir Liewe Jesus sê, baie, baie dankie Liewe Jesus vir so 'n ongelooflike mooi skool. Dankie dat Liewe Jesus my so vertrou het met dit. En dat ek hoop en ek glo en ek bid elke dag vir die krag en die genade wat U my mee toevou en hierdie skool mee toevou, en daarvoor kan ons net sê baie dankie. Kykers is welkom om ons te kontak by 011 794 1548 of op my selfoon 082 924 2846 of ons webtuiste te gaan besoek by www.japsnoet.co.za. Like my skool. It's nice at the school. I love it at the school. Ek is lief vir Jesus. Absoluut die beste. Hallo mama en papa. Ek hou van op die TV te kom. Hallo mommy and daddy. I like to be on television. Hallo Amma Annie. Hallo mama. Hallo mama en papa. Namens myself en die personeel van Jaap Snoet wil ek net vir elke mamma en pappa van Jaap Snoet sê baie, baie dankie vir al julle ondersteuning, al julle liefde en baie dankie vir daai dankie aan die einde van 'n baie moeilike dag vir julle. Baie dankie dat julle so ondersteunend is in alles wat ons aanpak by die skool. Baie dankie dat julle julle kleintjies so omvou met liefde. Dankie dat julle ons juffrouens met respek behandel. Daarvoor het ek baie waardering. Ons missie by Jaap Snoet is ons lewe Christus. Ons gee om vir elke maatjie met onvoorwaardelike liefde en persoonlike aandag. Elke maatjie is spesiaal en uniek en ons passie is om te groei saam met elke kind en 'n dinamiese verskil te maak met 'n personal touch. Ons streef daarna om die beste uit te bring in ons kinders en medewerkers en met liefde te dissiplineer. En ons streef na wederwysige respek met ons ouers en ons kollegas. Ons lag graag oor die klein dingetjies in die lewe. Amen. Al die maatjies wat nou kyk. Julle moet nou vir mamma en pappa roer dat hulle nou vir Tannie Elsa hier by Jap Snoet skakel sodat julle kan inskryf en deel word van ons lekker familie. Nou kom word julle ook sommer deel van ons. Hier speel ons lekker en ons sien uit om al die nuwe maatjies te verwelkom. Ons nuwe inskrywings open ook in Mei maand vir 2014. Ons hoop om sommer gou van julle almal te hoor.